weet jy, ek sit hier so nou die dag in besigheid, en ek doen met enige normale persoon in die besigheid. Ek huil, en word op my toekoms, en word op nog steeds die vak heet. Maar anyway, Megan kom na my, en sy kan nie wag vir alles en sit op haar tekie nie. En ek sê, ja, ek kan ook glad nie wag nie. Maar agter in my kop, hoop ek, of wonder ek, sy praat van 'n ander Allison, wat my Allison, wie my beste vriend is, al van die begin van tyd, wel, my tyd, daai Allison het gesê, ons is alles vir mekaar, of waar sal ons wees sonder mekaar, ons ken mekaar so lank, 'n mens kan nie eens tel nie. En ek kan regtig nie, ek meen, wie tel, 10 jaar, 8 maande en 6, maar wie tel, nie ek nie, maar dis net vreemd, jy weet, hoekom is ek nie genooi nie? Jy sien my dag in en dag uit, ons spandeer al die tyd saam, maar jy nooi my nie. Ons is by mekaar so baie, ons het dieselfde periode skedule, maar jy worry nie, jy sien my niks. Weet jy wat, dis van, flip jou, ek hoop jy gaan alles lief vir jou, en weet jy wat, ek hoop jy vir ek eindelijk vir... O, hoe lang sit hy in die taas sien al? O, ek kan nie wag vir jou patrikie maak, jy gaan so lekker wees. Thank you.